In geval van skaapvleis, is dit Afrika 'n unieke produk, Karoo lam. Skape wat op die Karoo bossies wei, sy vleis het 'n unieke smaak en is daarom 'n hoogs bemarkbare kommoditeit. En deesdae word al hoe meer gedoen om aan Karoo lam sy regmatige plek te gee. Professor Johan, Kirsten van die Universiteit van Pretoria is bekend vir sy analises oor die landbouwaardeketting en is die dryfkrag agter die erkenning van Karoo lam as lam van die Karoo. Baie van die mense verkoop lam asof dit Karoo lam is. So daar is half 'n wanaanwending van die naam en dit het vir baie boere en dit veroorsaak veral in die Karoo dat hulle produk in teen 'n kommoditeitsprys verkoop word. So hulle kry nie die waarde wat mense aan die naam heg nie. Die hele argument rondom Karoo lam is dat die skaap wei op bossies wat 'n unieke smaak gee. Weet, ons praat eintlik van spiced on the hoof. Die Karoo gee vir 'n hele reeks van nostalgie, skoon lig, oop vlaktes, min mense en min verstoring wat eintlik ook 'n verdere identiteit gee. As jy mense nog die ding verder neem, die samestelling van die vleis omdat hy vrylopend is, is die vet samestelling baie meer geïntegreer in die karkas en is jou vet eintlik 'n goeie vet. Dis nie 'n slegte vet nie. Jy kan sien hoe hierdie choppy hierso hy het nie 'n dik laag geel vet buite om het nie. Dit is half geïntegreer en hy's netjies en baie van die verbruikers wil deesdae meer afgeronde produk hê. So die hele fokus is dus hoe kan ek as verbruiker weet en bevestiging kry dat dit wat ek eet werklik uit die Karoo uitkom. Op die etiket is 'n QR code en dan gaan jy net op jou slimfoon en jy scan dan die QR code in en hy gaan jou dan direk neem na die webwerf van Karoo Meat of Origin en dan kry jy 'n plek waar jy kan sê track. En dan gaan jy op die etiket staan tracking number. Dan tik jy daai tracking number daarin. Dan tik jy track en dan staan hy onmiddellik al vir jou kareekolk. Kareekolk. Ja. Waar is kareekolk? Kareekolkels is in die Carnarvon distrik en hy sê vir jou Carnarvon, Northern Cape Carnarvon. So nou weet jy ten minste waar dit is en jy kan nou eendag as jy ry in die gebied spesifiek gaan kyk na die plaas. Dis 'n nuwe tendens in die voedselbedryf en die hele foodie beweging gaan oor stories, dit gaan oor oorsprong, dit gaan oor in touch with the farmer. Maar aan die ander kant is dit ook 'n proses van waardeontsluiting. Omdat daar hierdie behoeftes by die verbruiker ontstaan, is dit 'n manier om ekstra waarde vir die boer te ontsluit. En die hele argument is nou, hoe bestuur jy dit uit 'n besigheidsoogpunt, uit 'n logistieke oogpunt, en hoe verseker jy dat almal, kleinhandelaars, boere, abattoirs, jou vleishandel inkoop in die filosofie. En te sien maar daar's 'n aparte mark vir 'n produk met identiteit as wat daar is vir kommoditeite.